Hier op die bakkie, die son sak nou, my hart is rustig, my siel is trou, langs die rooi grondpad, die bosveld ryk, voel ek die vrede. Dis onvergelyk, dis my lodge hier, my veilige hawe waar ek kan asemhaal en nuwe krag kan gaar, met 'n zebra vel en 'n oop kaggelvuur, voel ek die Here seën my uur na uur, ja dis my Besproeiingsplaas net buite Ellisras, in die hande van gerief en 'n lekker lewe. As jy wil boer en jy wil gemaklik lewe, meer as genoeg water, 10 hektaar spulpunte. Die prys sluit alles in. Dis al die meubels, spulpunt, alles, die voertuie, alles wat jy sien hier is ingesluit. Natuurlik, mens moet net bevestig met die eienaar voor die tyd, maar dit is alles wat jy hier sien is ingesluit. Kom ek vat jou hier deur vir 'n eerste begeleiding deur die huis. Ons begin hier by die kombuis. Gaan hier by die, ek weet nie wat sê die kombuis, maar hier is die, soos jy kan sien, dit is die swembadgebied. En dan het jy daar lekkere voerplek daarso. En kyk net hier agter my. Dit is die hoeveelheid sigbaarheid wat jou plaas gaan kry wanneer jy jou grond in die mark sit by my. Ten minste 100 000 mense gaan jou grond, gaan jou plaas sien, geadverteer sien. Daar waar die teerpad stil word en die rooi grond begin, onder die ou marule, onder die ou marule word 'n man weer 'n kind. Die spruit loop stadig deur klippe en die wind praat met die veld. Dis hoe dit van hier af lyk. En weet jy wat, vandag is my eerste inleiding waar ek vandag vir die heel eerste keer aan my nuwe kamera op die proef stel. Ek het hom eergister gekry. Al die foto's en alles wat jy wil weet en wat vir jou belangrik is, dit gaan jy kry. Ek het 'n koppeling waar ek vir jou die foto's en die video's kan stuur. Hier is dis, kyk, kom ek begin daar by die kantoor. Dan gaan jy sommer self sien, hier is die uitsig van die en natuurlik ek ook hierby. Dan jy hier so is 'n kamer. Dit was as voor voormalige dit was 'n kantoor gewees. Hier word nou gebruik, dit word gebruik vir 'n kantoor. Is daar nou iemand? Nee, daar is nie nou iemand. Daar is hy, en is hy 'n badkamer? Nee, hy is nie 'n badkamer. En kyk net hierdie uitsig. Ek het foto's van dit alles. Dan hierdie watertanks aan die agterkant, aan die ander kant is daar 'n reservoirs wat die water wat uit die rivier uit gepomp word. En dan kom dit hier na hierdie, word dit in hierdie watertanks ingepomp en die water gaan weer op sy beurt, gaan dit weer, word dit vir die besproeiing vir die tuin en vir die huis gebruik. So kom ons gaan, laat ek jou net begelei en kyk self, hier is in alles gedink. Hierdie water, die oorvloedwater, hier is 'n water dekorasie gebruik. En as jy nou 'n kombuis wil sien hoe 'n kombuis moet lyk, hier is hy. Dis nou ruim. Hier's vooruit gedink, want jy woon in die kombuis en as mense wil lekker eet, en kyk net die lekker diep wasbakke. Waarom wil jy nou met so klein, piepklein wasbak in jou huis gaan spook? Kry vir jou lekker, kry 'n ordentlike groot wasbak. Kyk nou net hier, en hier is die daardie kat. Kyk net hierdie kat, gaan hy weghardloop. Kyk daar. Kykie. Is hierdie kat is soos 'n, hierdie kat is soos 'n mens. Hy wil, hierdie kat wil net, hy kom hardloop al agter my aan. Hy's letterlik, hierdie kat dink hy's 'n hond. Hier is, ek weet nie wat is hier in nie, maar ek was nou nog nie, ek was nie daarin gewees. Hier gaan ons na die voertuig, waar die voertuigparkeerplek, so jy stap letterlik hier deur na die voertuigparkeerplek. So jy kan sien, hier is, dis super netjies. As ek my oordeel kan kan gee oor hierdie plek. Dis 5 ster plus. 5 ster plus. Ons gaan nou verder weer daar na deur die huis. En lekker gasstoof waar hulle met nou, hier is die kat wat soos wat ons soos 'n hond gedra. Waarom sal jy, en kyk hier, o ja, ek moet nog vir jou net hierdie lekker uitsig wys van wat jy hier sien as jy by die kombuis uitkyk, net hier. Daar's hy. En hier is die kat. Hier kat gaan oral waar ons saam met ons heen. Kyk net daar. Jo. My genade. OK. Kom ons gaan nou die res van die huis, en die hele huis is klimaat is met lugverkoeling. Hier is die sentrale deel, die middelpunt van die huis. Daar is 'n kamer, of ek dink nee, daar is net 'n badkamer. Ja, hier is eintlik net, ek dink hier is een slaapkamer. Nee, wag, daar's nog 2 of 3 slaapkamers aan daai kant. Kom ons gaan kyk gou hier. Ja, hier is 'n kamer. En hier is 'n badkamer. Genade. Dis nou 'n lekker store daai, né? Hoe lyk dit vir jou? Kamer, elke kamer is klimaatbeheer met lugverkoeling. Ons gaan nou, hier is die hoofslaapkamer. Is hier iemand in die hoofslaapkamer? Hallo, hallo, is iemand hier? Nee, hier is nie iemand. En alles is met lugverkoeling, klimaatbeheer. Hier is 'n, soos jy nou 2 badkamers, as jy nou 'n nood het en mamma het 'n nood, dan hoef jy nie te wag en dan gaan jy sommer in die ander badkamer in. En nou gaan jy die pragtige uitsig sien hier vanaf die hoofslaapkamer. Kyk net hier. Daar is die uwe vandag. Hallo daar. Hier is die uitsig wat jy kry van so hierdie venster. Jy kan hierdie deur oopmaak. Want jy hierdie, ek het nog nie die deur oopgemaak nie. Ek moet dalk, daar is die handvatsel, maar ek het hom nog nie oopgemaak. Daar is die uitsig. En jy kan hier uitstap op die, hier uitstap en en daar is 'n battery vir elke persoon, so as die krag af is, kan jy nog steeds jou selfoon gaan volmaak. Hier, daar's 'n 2 sitkamerstelle, hier's nog ene. Jy kan natuurlik alles self sien. En hier is die belangrikste, een van die belangrikste deel van die huis, is die koffieapparaat. Dit is die belangrikste deel hier. So net sien jy daar? Kyk net hier. Word koffie gemaak. So, daai masjien maak die heerlikste koffie en hier is ons weer by die woonkamer en met jou uitsig hier na die, kyk net hier, uitsig. En dan word die bokkies word daar, hulle kry kom maar, kom drink, kom word daar gevoer. Die wild is nie ingesluit in die prys. Dit het die eienaar vir my gesê, maar verder is al die ander dele daarvan ingesluit. Dis die trekkers, implemente, spulpunte, daar's 'n bakkie. Kom ons kyk, wat is dit hier? Is hier 'n kamer of is dit net 'n toilet? Hier is net 'n badkamer, is net 'n toilet, spoeltoilet, soos jou gaste, as jy wil onthaal, dan het jy plek vir jou, dan kan jou mense die plek gebruik. En hierdie kamers, ek het foto's van dit. Daar is elkeen van hierdie kamers, elke kamer het sy eie badkamer. Kyk daar, net super modern. En hier is jou uitsig vanuit jou kamer wat jy kry. Is jou uitsig wat jy kry van hier af. Super mooi, né? Dan gaan ek net die, laat ek net die ligte af. 1, 2, 3. Laat ek net die ligte uitskakel. Ja, hier is nog 'n kamer wat ek vir jou wil wys. Dit is een van die dis hier is kom ons sê is twee gastekamers met 'n bad. Ek dink daai een het net 'n stort gehad. Het hy bad gehad? Ek kan nie onthou nie. Maar kom ons kyk. Okay. En hier is jou uitsig. Jy kan glo, daar's hy. Dis jou uitsig na buite. Nou as jy mens nou die blinders bietjie laat oopmaak, dan dis wat jy kry. Super mooi. Ek het die ligte uitskakel en dit is bietjie elektrisiteit besuinig. Alright, en nou gaan ek vir jou vat na die, ons nou min of meer deur die hele huis gewandel. Kom ons gaan kyk hoe lyk dit? Dat ek net hierdie deur oopmaak. Kom ons gaan kyk net hoe lyk dit hierso as jy nou daar by die verste hoek van die tuin is, van die stoep. Dis wat jy sien. My genade. Hoe lyk dit vir jou? Dink jy gaan lekker hier bly? Jy gaan lekker hier bou en bou en bou. Kyk net hierdie mooi uitsig. Ek dink ek moet gou-gou 'n foto neem van hierdie uitsig. Ek het eintlik al 'n foto, ek het 'n foto van daar af geneem. Maar nog nie van hier af nie. Dit lyk so bietjie, jy mens kry so bietjie iets anders. En hier is meer as genoeg water. En die rede waarom dit so lyk, want hier is 'n ja, hier is water uit die Mogol rivier, hier is 10 hektaar besproeiing. En daar's 'n pomp en dis met 'n servituut. Nou die grond is nie direk langs die rivier, maar daar is waterregte via 'n servituut. En die skemer bring stilte wat jy nêrens anders kry nie. Ons loop spore deur die sand, te voet deur die lang gras. Rooibok trek oor die rand. So stil die dag verby glip. Blou wildebees in die verte. Vlakvark breek deur die stof. Vlakvark breek deur die stof. En ja, laat staan in die Nou die huise hier gesien. Ons gaan nou volgende gaan ons na die landbouaktiwiteite. En dit is nou die kontant deel van die waar die kontant gewasse verbou word. Eienaar het nou net vir my gesê hulle het 'n dranklisensie hier op die grond. Nou dit is nogal heel interessant. Jy het die 10 hektaar water met 'n kans dat daar mens nog meer kan kry. Ek gaan nou vir jou wys hoe dit lyk. Dis die waterpomp. Vandag gaan ons hopelik lekker reën kry. Jy gaan die spulpunte sien en jy gaan die water sien en hier is 'n veehanteringsfasiliteite wat jy en baie mense sal nou vir my vra, waarom is hier soveel heininge en al die tipe van ding? Ja, dis veiligheid. Dis ook vir mense belangrik, uiteraard. Jy wil nie dat die wild al jou tuin gras kom opeet. As jy jou plaas wil verkoop, natuurlik daar's net een ding wat grond verkoop en dis die prys. Niks anders. Jou prys moet die regte prys wees. Maak nie saak, 2 miljoen mense kan jou grond sien, maar as die prys nie reg is, gaan dit ook nie verkoop. Ek kan nie self sien wat ek daar afneem. Ek kan dit nie self sien. Ek gaan nou maar later aan, ek gaan maar self nou moet gaan kyk of daar water is. Hier is die waterinfrastruktuur. O, oh, hier hoor ek die water. Hier is hy, hier hoor ek hom. Kyk net daar. Dis die water wat in die rivier gepomp word. En hier word ook, ek weet nie of hier water gepomp word nie, maar kyk net, wat sien jy hier? Is daar water? Ek kan nie sien. Ag wag, hier is 'n trappie. Hier op ek kan staan. Iets. Probeer ek. Waar's hy? Gedurende die etenstyd verkoop hy sommer snoep aan die werkers en maak hy sommer weer van die lone op. Maar as jy meer wil sien, onthou net, as jy jou grond wil verkoop in die mark wil sit, praat met my en enigste ding wat grond verkoop, is die regte prys. Iemand moet dink jou prys is reg. Nou weet jy of die prys reg is. Jy kry reaksies. Grond kan letterlik binne 'n maand verkoop, 2 weke. Ek het dit al 'n hele paar keer gedoen. De kopers gekry binne 2 weke, is net om die grond reg, prys reg was. Waar die bos nog altyd wag. Vat my terug na die Waterberg, waar die bos weer my naam ken, waar die jakkals roep in die nag en die vuurlig hoor die manne se stem, want ek is jagter in die veld. Dis waar my siel weer vry kan loop, waar die teerpad eindig by die bos en 'n man weer leer om te hoop. Die vuur knetter langs die braai. Benodighede, alles wat nodig is om jou besigheid te kan bedryf, jou boerderybesigheid is hier. Alles is hier klaar, kant en klaar, daar's hy. En dan hier het jy ook, dit is een van die werkswinkels waar jy jou spulle kan, waar jy jou werk kan doen. En hier gaan ons nou na die, hier is, gaan ons nou na die volgende werkwinkel. En dit is sommer waar al jou pype en al jou lasstukke is hierin. Daar is hy. En moenie vergeet, jy koop 'n ten volle werkende, funksionerende plaas, boerdery met alle implemente, met voertuie, BTW geregistreer. En waarom wil die eienaar verkoop? Hy wil verkoop want hy het reeds grond. Hierso word met pampoene en soet patats, groot en tomaties, kyk net hierso. Heel wat groter met tomaties verbou, want daar in daardie groot skuur daar aan die ander kant, daar is 'n sorteermasjien. Daar is die huis. Hier is al die implemente van die implemente en spulpunt. Okay, nou gaan ek 'n bietjie na die wildkamp toe ry. En dit is 'n bietjie verder af in die plaas. Hier is die veehanteringsfasiliteite plus standaard daar in die huis. Die plaas is plat soos 'n tafel. Dis heeltemal plat, geen klip, geen berg, dis 'n lekker plat plaas. Hierdie is voor my is ook deel van die grond. Hier is 'n boorgat hier voor van omtrent so 2000, hier is een boorgat van 2000 liter per uur, hier is 'n 3000 liter per uur en dan is daar ook 'n 1000 liter per uur boorgat. Nou die wildkamp, dis nou die jagkamp. Die eienaar vir my sê, hy het nie, daar is elektrisiteit, daar's al die bedrading en al die elektriese kabels en alles is daar. Maar daar's nie 'n elektriese, hy gebruik 'n kragopwekker vir die elektrisiteit. Ja, so jy kan sien hier is die, en hierso word die groot, hierso word groot met tomaties geboer. So aan die regterkant is nog steeds deel van die plaas, is nog steeds deel van die grond. En daar is hier regs is, links van my is die wildpracht, maar alles is, selfs daai jagkamp is op 'n van 'n vreeslike hoë standaard. Jy gaan dit nou self sien. En wat kamera wat ek hier gebruik is, ek het vir my eergister toe het ek my nuwe kamera aangeskaf. Dit is 'n vreugde, want ek het vir jare lank hierdie iPhone van my gebruik. Ek het seker vir 6 jaar het ek 'n iPhone XR gebruik van 2018 tot 2025. En nou het ek die iPhone 15 Pro Max. Maar ja, hierdie want die ding het, as ek die telefoon gebruik het, die iPhone soos plaas en dan word sy battery word vreeslik vinnig. Hy word vreeslik warm en dan moet ek ophou om opneem en dan is dit 'n vreeslike ontwrigting vir my omdat ek nie kan foto's neem. En baie keer sit ek agter op 'n Land Cruiser of 'n bakkie en ry rond en dan moet ek ophou opneem. Dan moet ek wag tot die telefoon weer, tot die ding weer opwarm. Ek bedoel afkoel. En dit is heeltemal, jy het nie 4x4 voertuig nodig om hier te ry. Dis 2x4. Ek ry net met my gewone Hilux bakkie hier in gewone 2x4. Wat nou 'n tip van 'n doos? Kry vir jou hierdie ding. Miskien is daai sand bietjie sag daar, ek weet nie. Ek was al hier op 'n plaas gewees hier naby by een van die bure. En was so van die sand gewees daar. Ek sou nie daar wou ry. Dit was 'n waagstuk gewees om daar met my 4x2 bakkie te ry in daai sand. So ja, ek gaan nie meer waag nie. Ek gaan nou dalk moet ek nog met my drone nog vlieg hierso. Wie weet. Waar is die koelte? Ek wil net hier by 'n lekker koelte kom. Want my bakkie was nou vreeslik warm, het lank daar in die son gestaan. Hier is ons nou by die boskamp en dit is super mooi. Is net soos by die huise waar is dit super pragtig, fantasties ingerig. Hier is 4 kamers en al die kamers lyk dieselfde. Wil jy net weer? Daar is 'n elektrisiteit, bedrading en so by die kamers. Daar word 'n kragopwekker gebruik. Die eienaar bring 'n kragopwekker hiernatoe as hulle hier wil kom bly. Maar jy weet die geur wat ek hier kry. Kyk net hier, joh, kyk net hier. Stel je voor jy sit hier. Kan jy jou voorstel jy sit hier en daar word gebraai. Hier is nog die geur van nuut, soos in daar's letterlik dit is vir die plek nou net vanoggend of gister af klaar gebou is. Dis die geur wat jy daarvan kry. En kyk net hierdie bos hier agter my, pragtig mooi, en hier is ook natuurlik geen gebrek aan water. Dis 'n 84 hektaar ten volle met wildtuining aan alle kante. Behuising is 5 ster behuising. Dis die uitsig wat jy kry. Dit is van hier af. En daar's die 4 kamers. Ek het al die krane gedraai. Hier is nie nou op hierdie stadium water. Daar so is ook by die bak, daar's twee storte en 'n badkamer. Hier is die kombuis en hier is elektriese punt. En ek gaan nou vir jou, ons gaan nou 'n bietjie daar sê, daar is 'n bietjie, daar is oasis water. Ek gaan nou 'n bietjie watertjie kom drink. Pakkamer, daar's 'n pakkamer waar die harke en die implemente is of die toestelle om skoonmaakmiddels en so voort is hier. So as jy hier ingaan, alles nog 'n geur van nuut, dit ruik dit asof die plek nog nooit gebruik is. Hier is die stort, as 2 douche as jy in Nederland is. Is 2 krane, maar daar is nie nou water. En dit is wat jy kry, dit is, prys is inklusief alles. En die sterre hang laag oor die veld, stories draai saam met die rook. So oud soos die aarde self, die nag lê stil oor die bos, en die spruit sing stade aan. En die spruit sing stade aan, dis hier waar 'n man weer onthou, waar sy hart nog altyd staan. Vat my terug na die waterberg, waar die bos weer my naam ken, waar die jakkals roep in die nag, en die vuurlig hoor die manne se stem, want ek is jagter in die veld, dis waar my siel weer vry kan loop, waar die teerpad. My naam is Griffie Erasmus. As jy jou grond in die mark wil sit, kyk net hierdie stats. Dis die blootstelling wat jou plaas gaan kry. So jy kan sien meer as 100 000 mense het my inhoud al gesien. So as jy jou grond die beste blootstelling wil gee, praat met my. As jy wil verkoop, praat met my. Grond kan binne 2 weke verkoop, 'n maand, afhangende van die prys. Dit het al my laaste plaas wat ek gekoop het, was binne 2 weke. Grond verkoop baie maklik as die prys reg is. En daai ding wat iemand vir jou sê wat jy al gehoor het van nee, daar's markskommelinge en daai toe en mark gaan op en af. Nee, nie volgens my. Die patriotte, hulle kyk nie nuus, hulle gaan nêrens heen en hulle koop plase. Maar dan moet jou prys reg wees. My naam is Gerrie Erasmus. Wil jy verkoop, kyk na my stats. Ek was al op 600 plus plase, enigiets van Dwaalboom, Maastroom, Naboom, Nylstroom en alles tussenin. En ek wens jou 'n winsgewende dag. O ja, en hierdie grond is ook ver weg van die ongewenste elemente.